Goeienaand, my mense. Ek hoop het gaan geweldiglik voorspoedig met julle nie. Vanaand wil ek praat oor liefde. Né? As jy nou dink jy het liefde gekry, né? Het sy nou 'n man of 'n vrou is, né? Nou ek het vanaand met 'n verskriklike skok agtergekom, né, dat menseliefde, jy moet nou mooi luister, menseliefde, né, is maar eintlik 'n nul op 'n kontrak. Dit beteken absoluut niks nie. Hoekom sê ek so? Kyk, ek loop nou al vir 19 jaar, né? Loop ek alleen. Nee, nie eensaam nie. Daar's 'n groot verskil. Jy moet maar gaan kyk daar in die woordeboek. Wat is die verskil tussen alleen en eensaam nie? So ek loop alleen. Né? Alleen. Ek loop die pad alleen. Nou tussenin was daar, hoe, ek kan hulle nie dames noem nie, vrouens wat in my lewe ingekom het, né. Jette, en nou so 2,5 maande terug, né, toe ontmoet ek hierdie vrou, né. En ek kan sê, liewe kanon. Die vrou, sy praat soos ek, sy dink soos ek, sy noem my haar mens. Sy noem vir my, sy sê ek is haar mens. Nee. Weet en, o, dis mooi. Kyk die liefdeblom, nee. Ek voel hier in my hart, nee. Hier binne in die hart. Hier gebeur nou iets, jong. Sy maak my hart sag, jong. Die liefdeblom, dit is net wonderlik, jong. Ons kom so goed oor die weg, né? En sy sê vir my, hier is 'n ex, nee, wat haar pla. Ek sê vir haar, luister nie. Ek sê haar telefoon, hè. Kom ek wys jou, hier blok jy hom op alle sosiale media en sommer op die telefoonnommer, né? Jy blok hom. Dan hoef jy nou nie meer te worry oor daai man nie, want ek is mos nou jou man. Ja, sy sê. Jong, sy maak planne. Kyk, sy wil vir ons 'n huis kry en sy praat van huise. Ons moet 'n huis kry en karre kry en kyk, die dinge loop mooi, né? En nou vanaand, nee, dit is die 15 Junie, is die dag voor konsentrasiekampdag, né? So ek wil hoor hierso, ek is net besig. Ek het ook iets, maar ek gaan nou vir jou kom kuier. Moenie worry nie. Ek is gou besig met iets en dan gaan ek my gat gou bad, weet, gaan vang 'n bad. Dit, en die bad was lekker. Jesus, ek het in daai bad gesit, hè, want fokker, dis die eerste keer in 'n rukkie, nê, wat ek hier in Suid-Afrika 'n bietjie warm water kry, nê, om my gat te was, nê. Julle mense wat weet wat Suid-Afrika is, julle sal weet, nê. Partykeer jy het elektrisiteit, maar jy het nie water nie. Ander keer het jy water, maar jy het nie elektrisiteit nie, nê. Maar nou, ek was my gat en ek bel haar, ek sê, hoor hierso, ek is op pad. Sy sê, dis nou te laat. Ek sê, nee, is nie te laat nie, ek is op pad. Gitte toe ek nou daar by haar plek aankom, nê. Kyk, ek is nou nie so ernstig nie, maar nog steeds ek is ernstig, nê. Toe hardloop die ander man daar by die agterdeur uit en hy spring in sy bakkie en sy. Maar ek het hom klaar gehoor in die huis, nê, by haar huis, nê. Toe sit en dink ek nou, Jesus. Die vrou sê vir my sy is lief vir my, nê. Maar sy het nog steeds die ex-boyfriend, jong, en sy het my stories vertel van die ex-boyfriend wat haar kaak behandel het, ou, wat nie mooi stories is nie, maar ja. Maar sy kies nog steeds daai kakbehandeling, nê, bo my. Hey. Jong mense, nê. Ek gaan julle vanaand vertel, nê. Daar's nee. Daar is net een liefde. Daar is regtig waar net een ware werklike liefde. En dit is die liefde wat Jesus Christus, nê, en sy almagtige Skepper Vader vir jou het. Menseliefde, nê, is 'n nul op 'n kontrak. Is regtig waar, is 'n nul. Nul op 'n kontrak. Dis menseliefde, ou. Want die vrou vertel vir my, sy het my so lief, nê, en toe nou 5 minute later is toe sy klaar aan 'n boyfriend wat sommer in haar bed lê. Toe ek haar stop, net toe hoor ek hom haar binnekant hoe skarrel en hy pak sy sakkie en hy klim in sy bakkie en hy wil ry, nê. Ja, dis mensliefde, jong. Ek kan julle vertel, net die Here se liefde, jou almagtige Skepper Vader se liefde, nê, werk nie so nie. As hy besluit het, hy het jou lief, nê, het hy jou lief, nê. En dit is nie eintlik waaroor het gaan nie. Jy moet eers terug lief hê, jou. Jy moet God terug lief hê, want God het jou altyd lief, nê. Hy loop altyd saam met jou. Hy verlaat jou nooit nie. Hy gaan nie van jou weg nie, nê. Maar Jesus, toe ek nou vanaand hierdie storie sien, nê, en toe weet ek, kyk, die vrou, nê, dis miskien 'n plan. Sy en haar boyfriend werk saam, nê, om dalk hier in my sak in te klim, ou. Niemand gaan in my sak in klim nie, nê. Nou is sy kwaad vir my. Nou, sy moet lekker kwaad wees, nê. Ek is baie, baie kwaad vir haar ook, ou. Kwaad, ou. Ja, ek het die ding sommer 'n slet genoem, ou. Goedkoop slet. Maar dit is hoe die lewe is, ou. Menseliefde beteken niks nie. Die enigste liefde wat jy moet najaag, nê, as 'n skepsel van die almagtige Skepper Vader, nê, is die almagtige Skepper Vader se liefde. Dis al wie jy kan najaag, jong. Dis al wie jy moet lief hê. Menseliefde is bedrieglik, jong. Die Satan is daar tussenin, nê. Hulle dink hulle loop op die regte pad, jong. Ja, aan die einde van die dag, nê, gaan hulle ver tekort kom. Baie, baie ver tekort kom, nê. Want hulle volg mense liefde. Hulle volg nie die liefde van Jesus Christus en die liefde van Jesus Christus se almagtige Skepper Vader nie. Die een wat jou gemaak het nie. Jong mense, wanneer jy alleen voel, nie, wanneer jy voel dat God ver van jou af is nie, moet jy net dalk 'n paar sekondes gaan stil sit, nê, en om jou omkyk, nê. Dan sal jy besef, nê, dat God nog altyd by jou is. Jy het vrye wil, jy doen jou keuses, maar daai tye wat jy voel dat jy alleen is, dis God sit langs jou. Hy tik jou nie op die skouer of iets nie. Hy sê, hey, jy is my skepping. Maak jou keuses, my vriend. Maak jou keuses, my skepping. Ek het jou lief, ek sal jou nie los nie. Daar waar jy gaan, sal ek jou dra. Daar waar jy loop, sal ek jou hand vat en saam met jou loop. Maak nie saak met wat se paaie En moeilike deure en strikke jy stap nie. Ek is hier vandag om julle te vertel, nee, dat die almagtige Skepper het jou nog nooit verlaat nie. God sal ons nie verlaat nie. Hey man, hoe kan hy? Ons is die kroon van sy skepping. Ek het al baie gepraat oor die skepping van Genesis, jong. Julle moet daai begin van die Bybel gaan lees, dan sal jy besef, nee, wie jy is. Jy is na die beeld van God geskape. Laat ons mense maak na ons beeld. Gaan lees dit. God is meervoudig. God is nie 'n God van singularity, wat is eenvoud nie. Ons God is nie 'n God van eenvoud nie. Hy is 'n God van meervoud. Gaan lees daar Genesis 1:27, 28. Laat ons mense maak na ons beeld. Ek weet nie, ek het al, man, dis een van die redes hoekom ek uit die kerk uitstap hou. Omdat hulle 'n verdraaiing wil gee van wie my Skepper is. Ek so bly ek het hom ontmoet. Hey. What a wonderful day, what a beautiful day. Nee. Julle moet dit ook besef. Maar nou ja, ek wil by die dames, okay, ek is 'n man. Ek weet hoekom mans, nee, rondloop en dis mans, nee. Versprei die saad. Maar ek wil weet hoekom die vrouens, nee, vir 'n man beloof dat hulle lief is vir die man en dan loop hulle nog steeds rond. Nou ek wil niks hoor van Delila wat Samson verlei het nie. Ons almal ken Samson Delila se storie. Samson se oë is uitgesteek. Delila het by hom gekarring tot hy vir haar gesê het krag is in die hare. Ons ken almal daai storie. Ons ken almal die storie van Batseba wat gebad het en koning Dawid het haar gesien en hy het Batseba se man na die voorste linies van die oorlog gestuur om te sterf. Ek wil weet, vrouens, hoekom loop julle rond? Ek weet hoekom loop mans rond, jong. Ons mans is 'n klomp. Ons is 'n klomp alle gemors, nee, ons is 'n klomp jagse bliksems. Dis wie mans is, maar nou vrouens, vertel vir my. Is dit omdat jy 'n Delila gees in jou het? Of omdat jy 'n Batseba gees in jou het? Vertel vir my asseblief in die kommentare, hoekom vrouens een man verlei, maar hulle het 'n ander man. Weet, dis soos nou met my gebeur het, jong. Ek ontmoet hierdie vrou, nee, pragtige vrou. Sy beloof my alles, sy beloof sy is net myne. Sy lieg vir my in my gesig om te sê sy is myne, maar want agter my het sy 'n ander man, met wie sy nou slaap as ek nie daar is nie. Jong, dit maak my sommer net naar, nee, maar nou dink ek, yes, wat doen sy met daai ding tussen haar bene, jong? En ek kan julle nou beloof, dis nie 'n goue stukkie daar nie, ou. Dis regtig nie die lekkerste spyker wat ek al gehad het in my lewe nie. Verskoon my taal. Maar vertel vir my asseblief, vrouens, hoekom julle dit doen. Vir almal van julle wat luister, geseënde aand. Wees geseënd, nee, wees voorspoedig, onthou, God is in beheer. Al lyk die wêreld soos 'n bokkerop, ons almagtige Skepper is in beheer. Hy is in beheer, joh. Hy is nie buitekant jou nie. God is binnekant jou. Hy is in beheer. Julle moet almal 'n geseënde dag hê.